Hierdie is nou ek, die ou wat 5 jaar gelede geglo het dat dit totaal onmoontlik is om aanlyn enige geld te verdien. Alles is 'n scam, alles is 'n piramideskema. Ja, ek het dit nooit geglo nie. Hier is ek saam met my seun en my 2 kleinseuns. Ja, ek is 'n pa van 2 groot volwasse kinders en 3 kleinkinders en die lewe het ewe skielik 3 jaar terug handomkeer vir my verander en ek het my linkerbeen verloor en ek was geforseer om na dinge te kyk wat ek nooit sou kyk nie en so het ek ook beland in aanlyn bemarking. Ek het alles verloor, maar daar's een ding wat 'n mens net nooit moet verloor nie en dit is hoop. Moet nooit jou hoop verloor nie. Omstandighede het my geforseer om met aanlyn bemarking te begin en ek is nie eendag spyt nie. Dis die beste ding wat met my kon gebeur het. Alles daar in die kuberruimte is nie scams nie. Dit is nie alles piramideskemas nie. En ek het die Legacy Builder program gevind wat my help om dollars aanlyn te verdien. Ek het paas gesien en huisvrouens wat aanlyn $900 per dag verdien. En ek het ook besluit, ek spring in en ek het voluit, maar absoluut voluit daarvoor gegaan. En wat het ek ontdek? Dit werk. Dit is moontlik. Sulke dinge gebeur en dit gaan met my ook gebeur. Daarom het ek nie langer gewag nie, maar ingespring met alles wat ek het. Is hierdie vir jou? Kom ek antwoord jou, sê vir my, is jy iemand wat gewillig is om net 2-3 minute video's per dag te pos? Is jy iemand wat gewillig is om aanlyn te gaan vir 'n paar minute per dag en 'n paar modules te bestudeer tussen 10 tot 20 minute? En dit alles vir $900 tot $1200 'n dag. As jou antwoord vandag ja is, dan is daar geen rede hoekom jy nie aanlyn kan gaan en begin geld maak nie, want dit is al wat dit van jou vra. It's all what it takes. Net dit. As jy die info wil hê, drop net wys my in die comments. Ek hou daarvan om te deel en ek sal jou wys hoe dit gedoen word. Ja, vandag se drome is môre se werklikheid. Maar jy moet iets begin doen om daai drome waar te maak. Wie nie waag nie, sal nooit ooit wen nie.